iets niets gebeurt. Want ons kind het glad niet. Ons wil vandaag een brief schrijven. Wauw. Dan gaat hij. Want omdat het ons eerste keer is, weet ons niet raar om een brief te schrijven. Ja. Ek het couverte hierso. Ek weet ek hoor dit. Ek het mooi papier gekry. Ek weet nie waar precies nie. Ek het dit net gevind. En ek dink dit is 'n goeie, jy weet, goeie papier om te gebruik om 'n brief te skryf. En dan het ek alweer sê al my skryfbehoeftes om, jy weet, om jy te skryf, jy weet. Ja. Maar ek dink ons kort is iets soos 'n seal wel. Seal. Dis daai seal daai diere wat in die water bly. Nee. Dit gaan te dieruit werk. Nee. Alles seal. Dis 'n papiertjie wat so groot is. Like it's just die. Nee. Like hierdie blommetjies. Dis die soort. Amper so, maar dis nie heeltemal dit nie. Maar ja, okay, maar kom ons skryf 'n brief. Okay, ek het my pen hierso. Waar is my pen? Kom ons skryf. Ek het 'n potlood hierso. My mooi kleurvolle potlood. Gaan die papier uithaal. En nou moet ons skryf. Okay. So wie skryf ons? Ek weet nie. Kom ons skryf 'n Tannie Sari. Ons ken nie vir 'n Tannie Sari nie. Ek weet dalk doen ons. Nee, is dit nie. Liewe Tannie Sari. Maar wat gaan ons, waar gaan ons skryf? Ons mis jou baie. Ons ken nie die Tannie nie. Maar ons mis haar. Hoe mis ons haar? Ek weet nie, ons mis mense. Hallo, wat? Hallo, wat maak julle? Ons skryf 'n brief. Ja, ons is al by liewe Tannie Sari, ons ken nie Tannie Sari nie. Ek sê mos. Ek tog ons doen. Jy het 'n adres ook nou. Ag, so waar gaan jy Tannie Sari wat jy ken nie se adres vind? By straat Sari 330. Wow. Nee. Wel, nee. Ons het 'n idee. Ja. Ek dink ek het 'n beter idee. So, onthou julle ons het hier om lang woorde te leer. Ja. Ons het gister dan een geleer. Ons het dan gister het ons geleer aanstreeklikheid. Ja, ons het hom geleer. So, ek dink vandag se woord is eintlik julle ken hom. En dis 'n lekker woord. Vandag se woord is dankbaarheid. Oh, dankbaarheid. Ons moet dankie sê. Ja, so vandag se woord is dankbaarheid. Ek ken 'n woord. Dalk daar staan. Dalk moet jy 'n brief skryf om dankie te sê. Dankie Tannie Sari. Ja, dankie. Nee, wag eers. Ek dink ek het 'n baie beter idee. Oh. Ek dink dat jy dit al gedoen het nie. Dink jy of jy dit al gedoen het nie? Hier is iets wat jy daar op die huis kan doen. En dit sal bietjie gaan laat dink. Wat van skryf 'n brief vir die Here om dankie te sê vir alles wat hy vir ons gedoen het en gegee het en wie hy is. So, en jy kan dit regtig, kyk al gaan jy dit op pos, kyk die Here kan ons in elk geval alles sien. So nie om 'n brief te skryf, gaan daardie al wen jou life, gaan daardie al selfs in jou Bybel. Dit gaan dit ek gaan vir julle regtig wonderlik wees en om dankie te sê, waarvoor kan alles dankie sê. O, ons kan vir hierdie huis waar ons nou bly. Ja. Met al die ligte wat op ons skyn. Ja, okay, maar huis, ons bly in 'n huis. Ons bly in 'n klein huisietjie waar ons nie eens kan beweeg nie. Ja. Ons bly in 'n lekker huis. Ons kan dankie sê vir wat nog. O, kos wat ons nou gekoop het. Ag, yes. Dis lekker. Okay, so ons kan dankie sê vir kos, vir klere. Wat nog? Vir 'n mamma en 'n pappa. Oh. Ja, okay, vir 'n ma of 'n pa. En 'n boetie. En 'n sussie. Ja. En ons kan dankie sê vir ons gesondheid, dat ons nog gesond is. Al daai dinge. So ek dink julle moet regtig 'n brief skryf vir die Here om te sê dankie. En ek dink jy ook, gaan vanmiddag of nou of later, dan gaan sit jy 'n bietjie dan skryf jy vir die Here 'n briefie om vir hom net dankie te sê vir alles. En partykeer dan aanvaar ons net al die goed ons weer het en ons moet dit hê en dit is so. Maar ons vergeet om regtig dankie te sê vir die Here. En ek dink dit is so belangrik want hy is so lief vir ons. Hy het vir ons die beste gegee. Hy het vir ons sy seun gegee. Jesus. Hier staan die kruis staan vir jou sondes. Yes. So die Here het sy beste vir ons gegee. Ons moet vol meer gereeld dankie sê. So die lekkerste ding is
skryf 'n brief. Ek sal 'n treintjie daarby gaan teken. Oh, of ek maak die saak nie. Ja, jy kan dit te harig so oulik maak. So ek skryf, want daar is in jou Bybel. En die Here sal dit altyd sien. So ek dink, Michelle, dankie. Okay. Het jy vir ons 'n vers? Ja. Skryf vir ons 'n vers. Skryf vir ons 'n vers. Snappy. Daar gaan die siel. Daar gaan die daar is Okay, so Michelle, jy het ons 'n vers. Dankbaarheid. Dankbaarheid. Kon jy? Drie stappe. Dankbaarheid. Heid. Jy moet gaan skoolde. Okay, hier sal dis 'n lang woord. 1 Tessalonisense 5 vers 16 tot 18 sê die volgende. Dis baie belangrik. Wees altyd bly, bid gedurig. Wees in alle omstandighede dankbaar, want dit is wat God in Christus Jesus van julle verwag. Ons moet altyd, altyd dankbaar wees. Okay, ek sal dankbaar wees vir jou. Ons moet altyd dankbaar wees, en so lang dis die Here van ons verwag. Al gaan dit moeilik, al is dit onseker, al gebeur daar dinge om ons, spesiaal kon staan hier langs ons en doen ons weer dankbaarheid. Mooi. Dat zijn. So ons moet altijd, altijd dankbaar wees. Jy kan tenminste elke oggend net vir 5 dinge dankie sê vir die Here. 5 dinge. Dit sal wonderlik wees. Die huis, die kos, die verskillende gedes. My broer. Dat sal jy dikkie laat denk. So ek denk, ons moet dikkie gaan werk aan jy die brief, na. Dan ek sal dikkie help. Dan gaan skryf ons elke in 'n brief vir die Here om te sê, dankie. Is dit Tannie Sari? Kom ons gaan. Ja, ons ken nie Tannie Sari nie. Jy het nie haar adres nie. Hoekom jy het die vaste nie daar staan?